Doop of besprinkeling, deel 7. Ek is professor Hannes Redinghuis van de Eerste Gemeente van Jacques-Vachon, Zuid-Afrika, Pretoria, Montana. Goed, wat ik hier gaan doen net, na aanleiding, ik weet niet of op een van die andere video's gezien het nie, een van die andere studies nie, mense het my gecontact en gesê, prof, dis te duur, as ons elke maand een boek koop, elke keer moet ons posgeld betalen, als een extra 100 rand en een extra 100 rand, en een extra 100 rand vir die posafleveringen. Is daar een moontlikheid dat je een pakket kan bij elkaar zetten wat ons toe gedoen het. Hier is 8 boeken, ek het 23 boeken geskryf, ons 8 van die 23 boeken gaan ek vir u aanbied. Enige 1, enige 5 van die 8 boeken, as jylle saamkoop die 5 plus hulle posgeld, sal het uitwerk 2600 rand. Ek gaan jou die 5 boeken gee met posgeld afgeleverd by jou huis as jy in Suid-Afrika woon. Of, maar jy moet in het dorpsgebied woon, want dan kan ons dit met een koerier stuur. As jy op een plot of een plaas is, dan die naaste postnet, lever ons het af daarso, of ons stuur het na hulle toe, en jy kan dit laat haal. Ek gaan vir jy gauw die boeken wys. Enige een van die volgende 5, mens, siel, geest en lichaam, graf, dood, ryk, hel of hemel, 13 jaar of my leven in hierdie boek, dis een moedboek. Al my boeken sal jy sien, is dik boeken, dis nie traktaaikies nie. Mens, siel, geest en lichaam, graf, dood, ryk, hel of hemel. Waarom een 4e Afrikaanse Bybelvertaling? Gaan oor die Byzantijnse tekst, Textus Receptus, en natuurlijk die Westcott en Hardtekst, en al die verskillende vertalings, die verdraaiing van die nieuwe 2016 Bybel. As jy hierdie inligting het, sal jy in jou leven nie 'n cent spandeer op die 2016 Bybel nie. Glad, 2002, hy was oorspronkelijk 2016, ons het hom geblokkeer, hy kom nou uit in 2020. Dis die een waar oor hulle nou so aangaan die Bybelgenootskap, die nieuwe een, die een wat vol van die oosterse godsdienst is. Dan vastgevang in die antichristse systeem, hierdie boek gaan oor die vrymesselarij, oplisduw, jesuite orde, rooms godsdienst, rooms katholieke godsdienst, een geldsysteem, een wereldsysteem, een regeringssysteem, microscopie, het gaan oor die, die NAR in die nieuwe globale wereldsysteem, dis een moed. Dit is die van die te kopie en so verskrikkelike buitenblad nie, maar dit is een boek wat moed is. Dan natuurlijk, wat is jou Godse naam? Uiters belangrik om te weet wat jou Godse naam is. Wat is jou Godse naam? Weet jy? O, hy is Here of is God? Gaan kyk na die reeks, wat noem jy om? God of Here? Baie uiters belangrike boek om te lees, om te hê. Dan die ander boek, Israel's Rapture, is 2 Engelse boeken ook. Israel's Rapture, sal jy iemand hê wat jy Engelse boek voor wil skenk, is die geleentheid Israel's Rapture, soos wat daar een wederkomst is vir die breid van Jafashua by die einde van Openbaring 3:22, soos daar wegraping vir Israel by Openbaring 19 vers 11. Goed, what is your God's name? Selfde boek as die Afrikaanse een, is allemaal dik boeken, so wat ons die blauw ene is, wat is jou Godse naam? What is your God's name? En dan natuurlijk die 2A4 boeken, groot dik boeken, selfde prijs, dis deel van dit, dit kan deel van die 5 wees, hulle kost meer as wat die ander kost, maar is steeds deel van die pakket. Is Armageddon, wanneer gaan Armageddon plaasvind, waar gaan Armageddon plaasvind, was die rede dat Armageddon gaan plaasvind, wat moet gebeur voor Armageddon plaasvind, en was die Bybelse volgorde, nie die internet volgorde, of die evangelie van Google nie. Wat sê die woord? Rondom wanneer, hoe, waar, Armageddon. Dan die laaste een van die 8, 2 sleutels tot die boek van Openbaring, dik boeken, A4 boeken, selfde prijs as die deel van die pakket is, die hele boek Openbaring, 25 jaar van my lewe, en navorsing in die boek, elke komma, elke punt, elke stukkie beeldspraak, daar is nie 'n ding in Openbaring, wat jy ooit 'n vraag te hoef oor te vra nie, as jy hierdie boek het, en gedeeltes van Daniel. Ek stap met jou 171 bladsye, en ek bou een fondatie voor ek met Openbaring 1 vers 1 begin. Goed, enige van daardie 5 boeken vir 1600 rand posgeld ingesluit in Suid-Afrika, die pakket eindig 15 januari as vader lewe en gezondheid spaar. Hoe kry ek dit? Jy stuur vir my vrou een WhatsApp, Pastoor Rika, 0722-367-124, dan vraag jy net vir die pakket inligting,
dan gee ons dit vir die, of jy gaan naar die webtuiste toe, www.bybelskool@gmail.com, 3 E's, klein letterkies, bybelskool aan mekaar, .co.za, bybelskool@gmail.com, laat ek het nou net recht kry, of Dr. Hannes, DRHHANNESR vir Redelinghuis, drhannesr@gmail.com, dan kan jy vir my e-post stuur, of gaan net op my webtuiste, daar is al die inligting, en terwijl ons bezig is, dan gaan ek dit hier op die einde van die lesing doen nie, my webtuiste vir enige inligting, www.jaffashua.co.za, al die inligting is daar, Instagram, Telegram, Dropbox, Facebook, YouTube, WhatsApp, enige iets is daar so. As jy die YouTube boodskappe besoek, asseblief, subscribe vir ons, dit help ons ook in die bediening. Subscribe en dan krijg jy al, daar is 10 nieuwe video's wat elke week opkom. Jy word automaties, dis gratis, in kennis gestel, en jy hoef nie gaan soek vir dit nie, jy klik op die, of jy druk op die rooi kolletjie op jou phone, of op jou rekenaar, dan vat jy jou deur na die link toe, waar jy wil wees. Goed, baie dankie vir die tyd wat ek kon gebruik, net om vir jy die boeke bekend te stel. Doop of besprinkeling deel 7. Doop of besprinkeling deel 7. Alraai, die volgende belangrike vraag is, ek gaan direct aan waar ons laaste week geëindig het, is belydenis van sonde belangrik voor mense geonderdompel word? Is belydenis van sonde belangrik voordat mense geonderdompel word? Die vraag is, het Jaffashua enige sonde belydenis gedoen voordat hy deur Johannes die doper of die onderdompelaar geonderdompel was of gedoop was? Nee, natuurlijk nie. Waarom nie? Want hy het geen sonde gehad nie. Maar vir ons as mens is belydenis van sonde belangrik, natuurlijk. Aan wie? Aan die pastoor, aan die predikant, aan die priester? Nee. Hoe doen ek belydenis van sonde? Jy gaan in jou binnenkamer en jy praat met die vader. Dis hoe jy belydenis van sonde doen. Meeste van die ouwens wat belydenis van sonde aan mense gedoen het, die hondjie het hulle achterna aan die achterend gebyt. Weet jy hoekom? Later wanneer daar ou kwaad is, dan kom hy met jou geheime uit. Dan sê hy, maar daar was so, en hy dit, en hy daar, en hy doe, en terwijl dit onder die bloed van Jaffashua is. En die belydenis van sonde is die oorzaak dat baie mense teruggeval het in die wereld in. Daar is kerke wat daar aan glo, so die Jatniel mense, die Spadarener mense, hulle glo in ook hulle belydenis van sonde. Jy moet aan mekaar belydenis van sonde doen, dis deur van hulle, maar hulle sê nie vir jou hoeveel huwelike is opgebreer deur die belydenis van sonde. Ek weet van een groep wat in die Jatniel mense by hulle begin aan bid het, en waar die man moes gaan belydenis van sonde, die kerk het hom geforceer om belydenis van sonde by sy vrou te gaan doen, en toe hy vir haar gaan sê, hy het rondgeneek, weet jy wat het sy gedoen? Sy het hom onmiddellik geskei, en sy is uit die kerk uit, sy is nooit weer terug gaan kerk toe nie. Is dit wat Jaffashua wil hê? My vader, hy is die een wat alles weet, en ek praat met hom, en jy praat met hom, en dis om geheimenis te hou van ander mense af nie, dis nie wat het is nie. Dis nie wat dit is nie. Op die einde van die dag, hy het nie sonde gehad nie, en daarom het hy nie nodig om belydenis van sonde af te leen nie. En pas op vir wie jy belydenis van sonde aflee. Soos ek sê, later aan, kom maar hondjie dan buiten jou in die rug. Dis nie een voorvereiste, dat jy aan mense moet belydenis van sonde doen nie. Nie een, die Rooms-Katholieke kerk het daai ding ingebring, van jy moet aan die priester gaan belydenis van sonde doen, dan sê hy vir jou, betaal $5 of betaal $3 of wat ook al. Kom ons lees, Matteus 3 vers 6, Matteus 3 vers 16 en vers 17, Matteus 3 vers 16 en 17 vir jy wat notas maak. En nadat Jaffashua gedoop was, het hy dadelijk uit die water opgeklim. Nou sê vir my, as hy sê gedoop was, jy kan in die water staan, dan vat ek een kopiekie water, dan gooi ek het oor jou, dan doop ek jou. Of jy kan in die water staan, dan vat ek my hand, ek maak hom nat, en ek maak een kruisie water op jou voorkop.
of ek vat 'n bietjie water, ek skud my hand, ek maak so op jou bless, dan sê ek jy is nou gedoop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Is dit doop? Jy sien, dit kan doop wees. Maar dit is nie wat die Griekse woord baptiso sê, wat hulle sê doop is nie. Want baptiso sê, it's to put in, to put under, to cover up. Baptiso sê, to put under the water. As ek een kopiekie water oor jy gegooi het, was jy nie onder die water nie. Jou bles is nie eens heeltemal nat nie. En my sissie se perm, hare is nie eens heeltemal nat nie. Verstaan jy waarvan ek praat? So dit onderdompeling en doop is twee totale verskillende eigenskappen. Die een kan jy net die persoon benat met 'n bietjie water. Ag, jy kan sommer hier op takkie vat en hom so of 'n kakie bos vat en hom net so gooi met bietjie water. Dan kan jy ook sê hy is gedoop. Maar Yahshua in die oorspronkelijke taal was geonderdompel. Want die Bijbel sê, toe hy uit die water opklim. Nou sê een predikant nou die dag vir my, so ruk terug, nee, maar dit is waar hy teen die wal uitgeklim het, nadat hy gedoop is. Johannes het 'n kruisie water op sy voorkop gemaak, so bietjie water in sy gezicht gesplash. Regtig? Toe hy uitklim teen die wal, dis waar Johannes so skryf, toe hy die water uit opklim teen die wal uit, dis nie wat hy sê nie. Hy sê, nadat Yahshua gedoop was, nou kom ons verander die woord gedoop na onderdompel was. Nadat Yahshua want as jy die restoration vat of the original sacred name Bible, sal jy nooit die naam doop daar kry nie. Geonderdompel in Afrikaans of immersed. Yahshua was begrawe. Is dit nie wat Romeine 6 gesê het nie? Ons groei gelykvormig aan sy dood deur die doop, deur die onderdompeling. Soos hy opgestaan is, so staan ons op 'n nuwe lewe. Nadat Yahshua geonderdompel was, het hy dadelik uit die water uit opgeklim. Wat sê hierdie? Opgestaan, opgeklim uit die water uit. So hy was onder die water. En met eers gaan die hemel vir hom oop en hy sien die roog van die Vader, dis die Heilige Gees. Hy sê nie dit was 'n duif nie, want die prentjies is mos nou die wit duif wat so afdaal op Jesus. Dis is 'n katolieke leerstelling. Die eerste ding is die wit prentjie van die Heilige Gees, is 'n vrymesselaar steken, net so te loop vir julle ouens wat nie weet nie. En die roog van Jaffa ons Elohim het soos 'n duif neergedaal op hom. Dit was nie 'n duif nie, soos 'n duif. En daar kom 'n stem uit die hemel wat sê, dit is my geliefde seun, in wie ek 'n welbehae het. Hierso gebeur 2-3 dinge. Die oomblik wanneer Yahshua uit die water uit opstaan, gaan die hemel oop, en wat doen die woord, wat het ons gesien, het die woord gesê, hy sê dat die volheid van die Godheid woon in Yahshua liggaamlik. Nou wat het hier op Pinkster, wat het nou hier gebeur waar Yahshua geonderdompel is? Toe daal die volheid van die Godheid op Yahshua neer. Nee, dat hy liggaam van hom ontplof. Pah, daar is alles weg. Maar daar is nie een menselike liggaam, nie Yahshua se menselike liggaam, kan die volle Godheid van Yahshua, van Jaffa ons Elohim, die Heere God bevat nie, die skepper van hemel en aarde nie. Daarom sê Jesaja 53, dat die rechterarm van die Vader, en wie was die arm van die Vader geopenbaar? Aan Yahshua. Hy is soos 'n lood voor sy aangesig opgespruit, soos 'n wortel uit droë grond. Hy het geen gestalte of heerlikheid gehad, soos so aansien geen voorkoms sou begeer nie. Hy was veragend deur die mense, verlaat en min bekend met smarte en krankhede. En dan sê hy, hy het gelei vir ons sonde, ons oortreding het hy gedraai, was stom soos 'n skaap voor sy keer. Gelees Jesaja 53 vers 1 tot 8. Wie sê hy? Die arm van Jaffa, net die regter arm. Ek het al 100 keer gesê, groet my, regterhand, autoriteit van krag. Wat daal neer, dan sê die stem, dis my geliefde seun, hoekom? Hy het die autoriteit van krag in hom geopenbaar. Die oomblik toe hy uit die water uit opstaan, en die roog op hom neerdaal. Toe sê die stem, dis my geliefde seun, in wie ek welbehaag. Weet jy wat, hy was nie die seun van Jaffa gewees, daai eerste 30 jaar, in terme van
met die kracht. Nie. Hij was die Seun geweest, maar hij was, en dan gaan dit in die 33 sê, dat ik kan verstaan wat hy sê. Hij was niet God geopenbaar in die vlees, die eerste 30 jaar van zijn leven nie. Want dan zou hy wonderwerke gedoen het. Hoeveel wonderwerke kon Jehovah gedoen het in die eerste 30 jaar? Als hij God geopenbaar was in die vlees. Kan je dit verstaan? Maar die oomblik toe die roog op hom daal, gebruik weer die woord in die 33, God geopenbaar, omdat God beteken voorwerp verantwoord, Elohim geopenbaar in die vlees. En dis waar hy 1 Timoteus 3 vers 16 sê, Elohim geopenbaar in die vlees, geregverdig in die geest, het verskyn aan engele, verkondig onder die heidene, is geglo in die wereld, is opgeneem in heerlikheid. Hoekom? Is die Vader wat homself openbaar. 1 Timoteus 3 vers 16, lees het samen met die skrif, en sien hoe pas hulle in mekaar. Lees Jesaja 9 vers 5, waar sê, kind is voor ons gebore, Seun ons gegee, en die heerskappy is op sy skouers, en hy, die kind, die Seun word genoem, wanneer, toe hy geonderdompel en op die water uit opstaan, wonderbaar, raadsman, sterke Elohim, vredevors, ewige Vader, so nou is daar twee vrede, ewige Vader, daar is twee gode of ewige gode, he? Want hy is die rechterhand van die Vader, geopenbaar in die Seun. Hij wordt nou die Seun, omdat hij die kracht, die autoriteit, net die rechterhand, die lichaam van Jehovah. Kom, ek gaan iets sê. Kom, ons sê hierdie, ek is Jehovah. Ek kom nou uit die water op. Alles wat hierdie lichaam kon accommoderen van die Vader af, stort hij in mij uit. Mag oor die dood, mag oor die sonde, mag oor krankheid, mag oor demone, mag oor melaatsheid, mag oor hongersnood, mag oor om son te roep, mag om die son te laat stilstaan, mag, ja, alles wordt in my ingeplaas. So die volheid van die godheid wordt in my lichamelijk geopenbaar, dit wat die lichaam kan accommoderen. Alles wat hier die Seun, Jehovah so nodig gehad het, vir sy 3 jaar bediening op die aarde, gee die Vader aan hom op daai oomblik. En dit is nie sy volle godheid wat hy op hom af openbaar nie. Nee, dit is net dit wat die lichaam kon akkommodeer. Ek denk wanneer ons by die einde van hierdie studie kom, van die onderdompeling of besprinkeling, gaan ek met die bietjie gesels oor die godheid van Jehovah en dan die demonstratie maak met die bottel, met die water. Ek denk dis wat ons gaan doen. Ek voel net, ek nie eens aan het gedink, ek voel net in my gees, dis wat ek gaan doen, en dan gaan ek die godheid verduidelik, dan gaan jy dit beter verstaan, met 'n eenvoudige demonstratie, waar een kind van 10 jaar oud dit kan verstaan. Nou, hy sê in vers, Matteus 3, 17, nou, kom een stem uit die hemel wat sê, dis my geliefde Seun, in wie ek een welbehae. Matteus 1 vers 3, tot 5, Matteus 1 vers 3 tot 5, excuse al, Markus, sê ek Matteus, Markus 1 vers 3 tot 5. Hy sê, dit is die stem van een wat roep in die woestijn. Berei die weg van Jehovah, maak sy paaie gelijk. Nou as jy om in die 33 lees, in die 33 Bybel, hy sê, die stem van een wat roep in die woestijn, dis in hakies natuurlijk, dis Johannes die onderdompelaar, die doper. Berei die weg van die Here. Nou wie is nou die Here hierso? Is dit die Vader of die Seun? Want die Seun is so confusing. Partij keer beteken Here, hier verwys hy na die Seun. En ander keer praat hy van die Here, dan verwys hy na die Vader. Maar hy sien Here beteken Baal. Want hy sê, Hosea 2 vers 15 en 16, so langer noem my Here nie, maar my man, my Baal. Dan verwyder ek die name van die Baals uit julle midde. So eenvoudig het is. En die stem van een wat roep in die woestijn, berei die weg van Jehovah. Maak sy paaie gelijk. Maak sy paaie regheid. Ek sê nou gelijk. Regheid. Johannes, dis die onderdompelaar, het gekom en was besig om in die woestijn te doop. En die doop van bekering, nou moet ons bykie kyk hoe doop Johannes, die onderdompelaar, Johannes die dooper, ne? En Johannes het gekom en was besig om in die woestijn te onderdompel of doop in hakies. En die doop van bekering, dis die 33 Bybel, die onderdompeling van bekering tot vergifnis van sonde te verkondig. Ek wil toch net iets vra hierso, is hy seker iets reg gelees hierso? Wil jy dit nie weer lees nie?
Johannes is gekomen, was bezig om in die woestijn te, soos hy hier staan, sê hy doop. En die doop van bekering tot vergiftes van sonde te verkondig. Sê vir my, waarom het Johannes nie die 613 wette van Moses verkondig nie? Johannes het in die woestijn geblei. Hy het heling geëet en kameelhare gedra, velle gedra en springkane geëet. Dit is wat die Bijbel sê. Hy was onder die wet geweest van Moses. En hier kom hy met een nieuwe evangelie. Maar hy het nie gelees wat in die vorige vers gestaan het. Markus 1 vers 3. Een stem van een wat roep in die woestijn. Berei die weg van Jafashua. So wat doen Johannes? Hy berei die weg van Jafashua. Dus hoe die Vader om gebruik het om te begin preek oor die verlosser van Israël. Wat toe al reeds geboren was. Hij was al klaar 30 jaar oud. Hij preek en hij bedien oor hom. Nie oor Moses in sy 613 wette nie. Hy sê in vers 5, nou moet jy kyk hierna. Vers 4. Johannes het in gekom en was bezig om die woestijn te doop. Die doop van bekering tot vergifnis van hulle sonde. Hoekom het hy nie gepraat van die naam van Jafashua nie? Want onthou, die Bijbel sê gaan doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Geest. Dit is hoe die AGS kerk doop. Snaaks nog nie een van julle pastore het een nog die guts gehad om my foon op te tel en my te bel nie. Nie een nie. En daar is honderde van julle wat hierna kyk hoor. Is dit nie ironies nie? Hoe leef jy met jouself? Wie het my sê, dit het in jou hele leven, pastoor, nog nooit opgekom, maar daar was nergens in die Bijbel iemand so gedoop, soos Matteus 28 vers 19, nee broer, ons luister na die getuienis van die opdrag van Jesus Christus. Maar sy opdrag was, gaan doop in sy naam. Nie na min nie, enkel fout, sy naam. Ga lees jy Matteus 28 vers 19. Julle sy opdrag totaal gemis. En snaak sy apostels wat saam met hom gewandel het. Vanaan Petrus wat sy lieveling apostel was. Hy kon verkrag die opdrag van Jafashua op die dag van Pinkster. Handelinge 2 vers 46-41. En die eerste keer wat mense geonderdompel was, 3000 van hulle verkeerd gedoop in die naam van Jesus Christus of Jafashua tot vergifnis van hulle sonde. Ek nie sê Jesus Christus nie, want Jesus Christus het die tyd nie eens bestaan nie. Isios het nie eens bestaan nie. Dit is 127 jaar later gekom, toe word Jafashua Isios. Vertaal die katholieke dit na die Grieks, Isios. Jafashua Hebreeus, Isios, Grieks. He? Toe later, 16e eeuw, toe word Isios, Isios, wat Jesus geword het. Jy weet, dis vir my ironies, dat die Bijbel sê dat in die 33 vertaling, en ek het echt gelewe vir dit, daar is geen ander naam in die hemel of op die aarde waar die hulle gered word nie, behalwe die naam van Jesus Christus nie. Daar is geen ander naam gegee op die aarde nie. So dit klink of die naam Jesus Christus nooit aan iemand anders te gegee was nie. Maar snaaks in die Bybel staande, daar was een ander ou ook met die naam van Jesus, wat in diezelfde tyd as Jesus gelewe het. En gebruik nou Jesus om die gesprek met jou te hê. Snaaks, die naam was Justice. Jesus wat genoem word Justice. En hy was een van die volgelinge van Jafashua. Sy naam was ook Jesus. Jy sê, hoe verwarrend is dit? Wanneer hy by Jesus kom, hy kon Jesus gewees het. Hy kon nie eens Jesus gewees het in Jafashua se tyd nie, maar in die 16e eeuw, want hulle moet het toe nou so vertaal, want hy was Jafashua gewees. Jy sê, hy het een ander naam gehad, want hy kon nie Jafashua wees nie, want daar is nie een mens op die hele aarde vandag in 2020, wat die naam Jafashua dra nie, nie een nie. Gaan dat die registrateer van geboortese, by enige binnenlandse saak in die wereld, nie een nie. Not one. Sy naam, by elke ander naam. Hoeveel boksers het ek al gehoor? Jesus is Santos en Jesus dit en Jesus dat. Sy algemene naam. Maar hy sê, ons gaan sy Vader sy naam dra,
wanneer ons in sy tempel is en sy nuwe naam. Ons ken klaar sy naam. Want nou nie oor die name preek nie. Luister na die reeks, wat noem jy om God of Here? Kry die boek, wat is jou Godse naam? What is your God's name? Kry die pakket, maak een deel van jou pakket. As jy iemand anders gered wil wees, as jy nie gered wil wees, jy kry die boek, geef vir iemand anders, dan kan hulle tenminste gered word. In die geopenbaarde name. Kan hulle breid wees. Jy gaan iemand toe, jy gaan iemand toe, pastoor. Jy gaan een gas wees, maar jy gaan nie breid wees nie. En so toe net so te loop, so, toe kom hy en hy verkondig, Johannes, doop nie in die naam van Jesus Christus nie. Hy kon nie Jesus Christus of die naam van Jafashua nie. Hy het gesê, hulle moet tot die vergifnis van sonde gedoop word. Of hy die vergifnis van sonde verkondig. En dis hoekom jy in Handelinge 19, ek dink aan een ander skrif, Handelinge 19 vers 1 tot 8, kom Paulus in die boonste landstreke van Efese, en hy vind disciples, navolgers, nie gewone oukies nie. En hy sê vir hulle, het julle die Heilige Gees ontvang, die Ruach? Hulle sê, nog nooit gehoor van die Ruach. Hy sê, hoe is julle geonderdompel? Sê maar die onderdompeling van Johannes. Hy sê, toe hulle het hoor is in die naam van Jafashua, oorgedoop, geonderdompel, en die Ruach het op hulle gekom, is vervul met die Ruach. Hoe kom toe Paulus die ouwens oor? As hulle dan alright was. Hy sê, die doop is een van die belangrikste. Die Bybel sê, waarvan die teebeeld die doop my ook vandag red? En ek sê nie die redding is net in die doop nie, en ek het dit al voorheen gesê. Nee, dit gaan oor belydenis van sondes, aanvaring van die bloed, dit gaan deur bekering, dit gaan dan deur die onderdompeling, waarvan die teebeeld die doop my ook red. Hoekom? Die ou mens van sonde word begawe, een keer, nie drie keer nie. En ook nie een keer in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Slaags dat julle volle evangelie mense, en Pinks, julle PPK mense, en julle am, julle die een van julle pastore ook nog ooit een keer die guts gehad, of my te sê, prof, jy is verkeerd nie? Het julle ander mense wat na hierdie reekse kyk, het julle julle pastore al gaan vra, of het julle nie die guts om vir die pastoor te vra nie? Is jy bang, hy gaan my dalk verkeerd bewys? Kom, ek challenge jou. Wil jy die waarheid wees? Doen die toets. Iemand het een keer gesê, doen die tongtipie toets. Tiks op die vinger, proom, dis nice. Doen die tongtipie toets. Gaan toets jou pastoor of jou predikant. Ja, ek weet nou julle drie susters kerstmense, julle aanbid julle predikantjies. Oeg nee, ek kan hom ons nie in 'n moontlike posisie plaas, dat hy dalk nie kan antwoord nie. So jy is tevrede om hom net so aan te karring. Hè? Ons leef in die tyd van die geopenbaarde woord. As jy nie in die geopenbare woord wil lewe nie, sit hier jou rekenaar af en los dit vir 'n bad job. You're wasting your time. Want eendag gaan jy nie Vader Jahwe sê ek het nie geweet nie. Hy sê jou aan die dag herinner. Pastoor, julle ook. Dominee, priester. Julle het 'n verantwoordelikheid. En dis hoekom Jahwe van my in hierdie tyd gestuur het met hierdie evangelie. Na al die jare, 47 jaar, dis nou 47 jaar. 47 jaar se navorsing en studies en insit in die woord in. Om in hierdie laaste, ek wil sê, ons is in die stryd. As jy 400 reisies hardloop, jy spring hier weg, hardloop jy so om, en dan om die baan, dan kom jy om hierdie laaste draai. Weet jy wat noem hulle die laaste 100 meter? Hulle noem dit 'n stryd. Jy is in die tydvlak, in die wenvlak, in die gelykheid na die wenstreep toe. Die tyd is so, ons is al oor die helfte van hierdie tydvlak, van hierdie wenvlak. Ons is in die stryd, ons is amper by die wenpaal. En ons sit nog in kerkspeel. Ons sit nog mense in vermaak. Ons probeer nog die guns. Paulus vra, wil ons die guns van mense soek of soek ons die guns van Jahwe? Hy sê, as ons die guns van mense soek, dan soek ons ons sondes. Dan leef ons nog in ons sondes. Hy sê, Johannes was besig om te onderdompel in die woestyn, om met water te onderdompel en die doop van bekering en die vergifnis van sondes, maar hy het nie in die naam geonderdompel nie. Want hy het nie verstaan dat die redding was in die naam nie. En die, nou moet jy sê wat sê hy in vers 5, en die hele Joodse land en die inwoners van Jerusalem het uitgegaan na hom toe, en allemaal is daarom gedoop in die Jordaanrivier. Jy vraag een van die predikante een dag my, prof, denk jy regtig dat dit wat hier so in Markus 1 vers 5 staan is moontlik? Hy sê, en die hele Joodse land en die inwoners van Jerusalem het uitgegaan na hom toe, en allemaal is daarom gedoop in die Jordaan. Allemaal. Nee, ek kan nie sê, dit is reg vertaal nie.
Want nou moet seker die fariseers en die sadiseers en die skrifgeleerders en die ouens, hulle sou nie gebyt het aan hierdie een nie. Want hulle was talmoed ouens, hulle het aan die paleo-hebroe geglo, hulle het aan die oral law geglo. Hulle sou nie dat Johannes die onderdompelaar hulle onderdompel nie. Nee, hulle was te heilig vir dit, die Jordaanrivier was te vuil vir hulle. En die hele Joodse land en die inwoners van Jerusalem het uitgegaan na hom toe, dis Johannes die onderdompelaar. Ek wil sê, wanneer ek dit lees, dan sien ek dat die mense wat die woord gehoor het, ander het teruggekom wat geonderdompel is, wat hulle bekeer het. Ek het gesê, ons het weggedraai van die wette af. Denk jy die, ek wil net weer sê, dit bevestig dit wat ek nou hierso sê, dat die fariseers en sadiseers, die skrifgeleerders, hulle sou nie na Johannes toe gegaan het nie, want hulle het vastgesit aan die talmoedwette, die oral law. Maar die mense wat deur Johannes geonderdompel is, hulle het die wette afgesweer. Hulle het die ou lewe afgesweer. Hulle het 'n belydenis gedoen van die ou lewe. Hulle is geonderdompel in die naam van Jehovah. Of hulle is gedompel, onderdompel met die belydenis van sonde, vergifnis van sonde wat verkondig was. Hulle is op bekering, ek het my bekeer. Bekering, bekering, bekering. Daarom doop ek nie iemand wat deur nie toe deur so kursus was nie. Ek onderdompel hom nie. Hoe weet jy hoekom? Want ek vat nie 'n droë sondaar en ek maak hom net 'n nat sondaar nie. Dit beteken niks nie. Daar's te veel van hulle wat in die kerke sit vandag. So wat sê ek hierso? En die inwoners van die land van Jerusalem het gekom en is onderdompel in Jor met die belydenis van hulle sondes. Belydenis van hulle sondes. Bely ek is 'n sondaar. Bely ek het Jehovah nodig. Bely ek kan dit alleen nie maak nie. Bely dat die 613 wette kan my nie red nie. Bely dat die Sabbat en die maande en die feeste kan my nie red nie. Maar baie van julle pastore sal dit nie wil doen nie, want julle hou van die feeste en die Sabbat en die maande en die goed. Al die Joodse tradisies. Hy het gesê met die belydenis van sonde. Alles begin by belydenis van die sonde. Hierdie hele reeks is 'n WhatsApp reeks eintlik. Wat ek eers, dis 5 bene wat ek gesê het, wat is sonde? Wat is bekering? Heiligmaking, wedergeboorte. Wat is onderdompeling? Wat is heiligmaking? So as ek reeks klaar is met die onderdompelingsreeks, gaan ek die heiligmakingsgedeelte ook doen op video en dan gaan ek die vorige 3 ook doen apart. Sodat ons die hele reeks aan mekaar het van wat is sonde, wat is bekering, wat is heiligmaking, wat bekering, wat is die onderdompeling en wat is wedergeboorte en wat is heiligmaking op die einde. Romeine 6 vers 1 tot 4. Ons het Romeine deurgewerk. Ons het Romeine reg deurgewerk. Romeine 6 vers 1 tot 12 het ons deurgewerk. Maar hier so 4 versies wat ek jou aandag nou op vestig. Ons het omtrent so 4 weke terug het ons Romeine deurgestap. Maar daar nou al soveel water in die see geloop tot hierso waar ek nou jou aandag op sekere goed wil vestig waar u die antwoord vir my moet gee. Of kom ek sê dit anders, moenie vir my die antwoord gee nie. Antwoord jouself. Hy sê in Romeine 6 vers 1, wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly dat die genade meer kan word? Nee, stellig nie. Nee, hy sê ek wil nog nie by vers 2 nie. Sal ons in die sonde bly, laat die genade, sal ons aanhou met die sonde om dit te doen? Vers 2 sê, nee, stellig nie. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons daarin lewe? So jy moet eers die sonde afsterf. Jy moet eers die sonde afsweer. Hoe gebeur dit? 'N belydenis. Teenoor wie? Die pastoor, die predikant? Teenoor Jehovah. Praat met hom. Ons het jare terug toe ons in die kerke was daar 'n koortjie wat gesê het 'n bietjie praat met Jesus maak dit reg, alles reg. O, 'n bietjie praat met Jesus maak dit reg, alles reg. Daar's krag in Jesus bloed en die duiwel weet dit goed. O, 'n bietjie praat met Jesus maak dit reg. Wat is dit? Dis belydenis. Dis 'n eenvoudige koortjie, nou die woord Jesus daarin, want ek wil nie nou Jehovah daarin sit nie, want dan mag dit dalk net verwar. Maar ek sal hom sing met die naam Jehovah in. 'n Bietjie praat met Jehovah.
En weet je wat? Al het ek een keer tot belydenis gekom, en ek is geonderdompel, ek hou steeds aan praat met my vader, Jahweshua, Jaffa, my Elohim, en die seun, Jahweshua, want ek het nie een boemelaarsverhouding nie, ek het een seunsverhouding, en die meer ek praat, die groter groei ek in. Die beter verhouding is daar, en as ek om daai koorkie, het soveel waarheid, probeer het bykie, praat bykie meer met hom. Hy sê, nee, stellig nie, ons sal nie sonde bly nie, want ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons daarin lewe? So ons het gesterwe, ons het een belydenis gedoen, ons het gesê, ons is klaar met sonde, jy het een besluit geneem. Nou sê vers 3, of weet julle nie, dat ons allemaal wat in Jahweshua geonderdompel is, in sy dood geonderdompel is, nie in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees nie, in die naam van Jesus Christus. Ek wil nie eers sê in die naam van Jesus Christus nie, want dit is nie eers reg nie. Die naam doop in die naam van Jesus Christus, tot vergifnis van julle sondes, is nie eers reg nie, want die naam Jesus Christus het nie bestaan nie. Daai naam is eers geskep in die 16e eeuw. Kom, julle eenheidspastore, kom praat met my. Hoe is dit? Ek ook, ek het al my lewe geonderdompel in die naam van Jesus Christus, tot vergifnis van julle sonde. Kom aan. Die naam Jesus het nie bestaan nie. So daai doop is net so invalid, as wat die doop in die naam van die Vader, Seun, Heilige Gees, of in die naam van die Vader, Seun, Heilige Gees, of in die naam van Jesus Christus, is allemaal invalid. Jy kan my net so wel gesê, oom, tannie, meneer, want die naam Jesus Christus is net ook een mensgemaakte titel. Want dit kom van die woord, dit kom van die katholieke skepping, Isios, I-E-S-O-I-S, wat tussen 100 en 127 na Jahweshua is die woord Isios geskep, toe die Rooms-Katholieke Kerk die vier evangelies geskep het, Matteus, Markus, Lukas en Johannes. Kom aan. So die doop of die onderdompeling in die naam van Jesus Christus is nie een skriftuurlik nie. Nie as ons glo dat daar nie een letter hier in die Grieks of in die Hebreërs was nie. Wil jy met die geskiedkundige stry? Wil jy met die evangelie van Google stry? Dis een van die minkere wat Google reg is. Gaan kyk of jy kan kry. Laat sien jy dat die Google, die evangelie van Google sê vir jou, dat daar was nie hier in die Grieks of in die Hebreërs voor in die 16e eeuw nie. Kom aan. Kom. So hoe kon die naam Jesus bestaan het? En dis die goed wat my amper van my kop afgehaat het. Dis die goed wat my amper totaal mal gehaat het. Ek kon nie dit glo nie. Ek kon nie glo dat Vader Jaffa die goed van ons kon weghou het vir 60 jaar, 59 jaar van my lewe nie. Dit kon ek nie glo nie. Maar hy sê, ek openbaar my aan wie ek wil. Ek openbaar my aan wie ek wil. Die feit dat jy na hierdie boodskappe luister, is Jaffa besig om homself aan jy te openbaar. So selfs julle mensies, wat in die naam van Jesus Christus gedoop het, teenoor die ander ouens in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees, of Vader, Seun, Heilige Gees, daar selfs een vraagteken achter daar die onderdompeling. Want daar was nie letter hier nie. Sorry, jammer my boeties en my sissies, wat ek vir soveel jare lief gehad het, jy nog steeds lief, was in die kerk my hele lewe basis, in die eenheidsleer. Come on. Come on. Da's genade. Nou wil ek die vraag weer net sê, wil jy gas wees, of wil jy een dag bruid wees? Besluit self. Nou sê in vers 4, ons is te saam met hom begrawe, deur die doop in die dood. Net soos wat Jahweshua uit die dode opgewek is, deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in nuwe lewe kan wandel. Ons is te saam met hom begrawe, dis Jahweshua, een keer,
in sy naam, Yahshua. Nie in die naam van die Vader, Seun, Heilige Gees nie, want het is een katholieke doop. Nie in die naam van die Vader, Seun, Heilige Gees een keer nie, het is een katholieke doop. Nie in die naam van Jezus Christus nie, het is ook een katholieke doop, want het is eerst in die 16e eeuw is die letter hier geskep, en dit het Isios vervang, en Isios beteken Son God Nimrod Ra Iesius. Come on. Gaan kyk na die geschiedenisboeken en gaan kyk sommer op internet, wat sê jy daarvan? Dan val jy van jou stoel af. Ons is dus saam met hom begrawe. Hoe? In wat er naam? Daar is net een naam gegee in die hemel op die aarde waar die mens gered kan word. En dis die naam van Yahshua. Dis die prof Hannes Redeling, hy sy theologie nie. Dis woord. Ek kan het nie wegredeneer nie. Ek kan het nie wegredeneer nie. En dis ook om hierdie restoration of the original Sacred Name Bible, the Rotterdam version, so belangrijk is, want al die antwoord is daarin. En dis wat die duivel wou gestop het. Dis wat die duivel wou gestop het. Maar weet je wat? Jaffa, ons Elohim, ons Vader, die skepper van hemel en aarde, hy bly in beheer. En hy sê, ek openbaar my aan wie ek wil. Die keuse is joune. Ons is dus saam met hom begrawe, deur die doop, in die doop. Hoe het een pastoor nou die dag gesê, Royes trouwens, denk ek, dit maak nie saak in wat die naam jy doop nie. Je kan doop in die naam van Jezus Christus, je kan doop in die naam van die Vader, Seun, Heilige Gees, je kan een keer onderdompel, je kan drie keer onderdompel, en dan wil ek aangaan aan wat ek nou ook sê, as die naam nie saak maak, dan kan jy sommer doop in die naam van Satan, Lucifer en gevalle engele, bose geeste, spirit, evil spirits, of een meneer, een mevrou, een juffrou. Come on, Royes, hoe kan jy vir my, en ek het my eie woord het gesien op een video waar hy dit gesê het, dit maak nie saak in wat die naam jy doop nie. Jy moet net gehoorzaam wees. Regtig. Nou, hoe sê Yahshua in Johannes 5 vers 43? Ek het in die naam van my Vader gekom en jylle neem my nie aan nie. As sy ander een in sy eie naam gekom het, hom sê jylle aangeneem het. Ja, die naam van enig, al die afgode name wat ons nou genoem het. Kom in die name. Weet jy hoekom? Het is voordelig om te sê dat jy kan sommer in enige naam geonderdompel word. Dit gaan oor nommers, dit gaan oor hoeveelheid mense deur die doopwater gaan, dit gaan hoeveel mense die predikers aanhang. Ek sê vir jou wat die woord sê. Ek sê wat julle sê, ek sê die goed wat julle sê, wat julle vir die mense leer. Dis nie ek wat dit gesê het nie. Ek lig net die goed wat jy gesê, wat die redding in is. Want jy kry 'n klomp mense wat mense aanhangers is, en dan gaan doen hulle wat hy sê, en hulle gaan doen wat die ander een sê, en hulle doen wat die ander een sê, en die een van hulle skriftuur ek nie. Terwyl my Bybel sê, daar is geen ander naam in die hemel of op die aarde waardeur jy gered kan word. Hy het nie gesê enige naam nie. Hy het nie gesê enige naam nie. Hy het nie gesê enige afgodsnaam nie. So jy kan maar in die naam van Boeddha gaan doop, jy kan maar in die naam van Allah gaan doop, jy kan maar in die naam van Vishu gaan onderdompel of doop. Dit maak ons nie saak wat die naam neem. En dan toch is mense nog dom genoeg om te sê, nee, maar dit is recht so. Jy weet, hy is recht. Dit maak nie saak. Dit is mense wat niks weet van die woord nie. Die Bybel sê, baie is geroep, min is uitverkies. Uitverkies in termen van, die mense kom tot uitverkiesing terug die wedergeboorte, maar hulle sit met oogklappe aan en kerksbrille aan, wat hulle weier dier populariteit en posities in die kerke en die goed, wat hulle het nie wil afhaal nie. Want dan kan nie meer die pastoor aanhang en die prediker en die charmante prediking van hierdie ouwens aanhang nie. Ons is dus saam met hom begrawe dier die doop in die dood, dier die onderdompeling. As ek onderdompel word, word ek begrawe dier sy dood. Net soos wat Yahshua uit die doodheid opgewek is, deur die heerlijkheid van Yahweh ons Vader, so ook in ewig, dat ons ook so, ek en jy, wat in sy naam geonderdompel is, 'n nuwe lewe kan wandel.
is geloof noodzakelijk. Handelinge 2 vers 41. Luister wat gebeur nou hierso. Handelinge 2 vers 41 sê, en die wat sy woord met blijdschap aangeneem, dus hier staan Petrus op die dag van Pinkster, Handelinge 2 vers 1, jy kan het gaan lees, Heilige Geest, Ruach word uitgestort. Het is nie die Heilige Geest, het is die 9 gaves. 9 gaves wat uitgestort is. Elke ou het reeds die Heilige Geest. Hoekom? Vader het in Adam geblaas. Die asem van die lewe. En Adam het een ewig levende siel geword. Elke kindjie wat gebore word, het reeds die ewige lewe. Dis wat Jafashua gesê het. Hy het die van die Vader in hom. Dis wat hy gesê toe die apostels, die disciples, die moeders verhinder om die kinders te bring. Dus sy verhinder hulle nie, want dan silk is boor die koninkryk. Hy roep hy sommer een van die kinders, hy kom staan nie so. Dan sê hy vir hy ander klomp slim ouwens van hom, sy apostels, die disciples, dan sê, julle moet soos die kindjie word. Julle moet die koninkryk aanvaar soos die kindjie. Anders as julle die koninkryk nie sien nie, met al julle titels en kaletterheid, gaan julle nie red nie. Word soos een van hierdie. So wat is gebeur? Daai kind het reeds die roog in hom. Hy is reeds uitverkies in die ewige lewe. Maar wanneer hy kind groot word, en een jong mens word, dan verruil hy die ewige lewe, die uitverkiesing versonde, dan val hy terug. Want ons worstelstryd is nie tegen vlees en bloed nie, maar die owerhede, die bose magte in die lig, dis nie daar nie, dis hier so waar hulle penetreer. Alright. En dan hoe word ek herstel in my uitverkiesing? Baie eenvoudig, deur wedergeboorte. Die proces van sonde, wat is sonde, wat is bekering, wat is heiligmaking, wat is bekering, onderdompeling, heiligmaking, die 5 bene, waar die gebouw op staan. Daar, in die proces wat ek vir jou verduidelik, word jou uitverkiesing herstel. En dan moet jy in heiligmaking die pad stap. Dis nie omdat jy een keer onderdompel is, een keer gered, altyd gered, jy vergeet het. Daar bestaan nie so'n ding nie. Jy moet die pad in heiligmaking stap, elke dag van jou lewe. Ek het nou in een van die ontbijtsessies verduidelik, staan op die moore, daar, die muur, daar aan die kant, dis ons eindbestemming, kan ek om bykom, nie, hy is te ver, maar staan op vir moore, en ek gaan in Engels sê, commitment, completion vanavond, commitment, completion, my oog op my einddoel, commitment, completion, en as ek my kry, dan sê ek by die einddoel, dan vat ek aan hom, en dis wat ek my asem uitblaas, wanneer ek sterwe, dit vat my die rest van my, heiligmaking vat die rest van jou lewe, totdat jy sterwe, is nie een keer gered, altyd gered nie, goed, so wat gebeur hier so, die wat sy woord op die dag van Pinkster met blijdskap aangeneem het, Petrus spreek die evangelie van die naam van Jafashua. Hy sê, daar is geen ander naam waardoor jylle gered kan word. Die 613 wette kan jylle nie red nie, die sabbate en die maan en die feeste kan jylle nie red nie. Het is dier die bloed van Jafashua. Hy sê, die ander ouwens wat daar was, toe hulle het hoor, sê hulle vir Petrus, wat moet ons doen? En hy sê, bekeer jylle, en dat elkeen van jylle geonderdompel word, in die naam van Jafashua, tot vergifnis van jylle sonde, die restoration of the original sacred name Bible, die verbande Bible sê, in the name of Jafashua, to the remission of your sins, tot die vergifnis van jylle sonde, hy sê, en die wat sy woord, hier soos nou, Handelinge 2:41, en die wat sy woord met blijdskap aangeneem het, is onderdompel, en daar is op die dag, hoeveel mense, omtrent 3000 siele, toegebring. Iemand sê, een pastoor sê, of een predikant sê, een dag vir my, hy sê, maar die woord toegebring, sê nie, hulle is gedoop nie. Ek sê, nou, hoe sê hulle toegebring? O, hulle kon net een belijdenis gedoen het. Rechtig? Maar hoe kon sê Petrus, hulle is gedoop? Hy sê, die wat sy woord, jy moet lees waar daar staan, die wat toe sy woord met blijdskap aangeneem het, is gedoop. Hulle sê net toegebring nie, ou broer. Jy bring een babykie toe, dis toe bring, wanneer jy kruis op die kind, dan bring jy hom toe. Hierdie ouwens is gedoop, hulle is onderdompel, soos Jafashua in die water, kop, sterk en tone, alles onder die water, opgekom. Hulle is nie net toegebring nie, hy sê hulle is gedoop. En daar is op die dag omtrent 3000 siele toegebring. Toegebring beteken gedoop, dis wat daar gebeur het, hulle is nie toegebring aan die Vader nie. Hierdie is ouwens wat tot bekering gekom het. Broeders, wat moet ons doen? What must we do to be saved? You must repent and be born again. Wat het Jafashua van Nicodemus gesê? Jy moet wedergebore word uit water en uit gees. Hier is die water. Was die gees? Is nie een gebrabbel nie. Het is die rest van jou leven in heiligmaking, die padstap in die gees, in die roog, in die heilige gees, in heiligmaking. Ons het met ons gepraat.
Handelinge 8:22, kyk hierna. Jo. Kyk hierna. Handelinge 2:8:12. En toe hulle Filippus geglo het, wat die evangelie aangaande die koninkryk van Jaffa, dis ons Elohim, en die naam van Jaffa-Shua verkondig het. Jo. Hoekom sê hy nie in die naam van die Vader, Seun, Heilige Gees verkondig het nie? Hoekom sê hy nie dit nie? As jy nou die 33 Bybel lees, dan sê hy in die naam die evangelie van Jesus Christus verkondig het. Maar ons weet natuurlijk, Jesus Christus is ook non en in void, want hy is in die 16e eeuw geskep. Het was Isios. Ek sê vir Dion alles die ander dag, toe ek met hom op die foon gesels, toe hy vir my sê, ek vervloek die naam van Jesus Christus. Ek sê, ek vervloek nie die naam van Jesus Christus nie. Ek sê net vir jou, ek functioneer nie in die naam van Jesus Christus nie. Want vir my bestaan Jesus Christus nie, hy is Jaffa-Shua. Toe sê hy, ek laster. Toe sê ek nie, jy is verblind. Dis hoekom jy dink ek laster. Maar as jy in die lig is, sal jy sien dat jy die een is wat verblind is. So jy kan nie vir my sê nie, dat ek laster teen die naam van Jesus Christus nie. Want die letter hier het nie eens in die Grieks of in die Hebreërs ontstaan nie. My Bybel sê dat hulle was in die, hulle die naam van Jaffa-Shua verkondig. Toe sê ek vir my, sê vir my, Dion, Dion, ek sê, sê vir my, hoekom noem jy hom nie eerder Isios nie? Ja, maar hy noem hom Jesus. Ek sê, hoekom noem jy hom nie Isios nie? Want sy oorspronkelike naam was Jesus. Ek sê, sy oorspronkelike naam was nie Jesus nie. As jy dan wil sê, sy oorspronkelike naam, maar moet jy sê, Jesus is maar die laatste 600 jaar, wat hulle om Jesus noem. Maar kom ons gaan terug, vir 1400 jaar, het die katholieke om Isios genoem. So gaan noem hom Isios eerder. As jy nou by die oorspronkelike naam wil uitkom, dan gaan jy terug na die vorige 1400 jaar, want tussen 100 en 127 na Yeshua, die katholieke eers die vier evangelies geskep, Matteus, Markus, Lukas en Johannes, en toen daar noem hulle hom toe Isios, en dan in die 16e eeuw noem hulle hom Jesus. Nou, hoekom noem jy hom nie dan eerder Isios nie? Ek sê, as jy wil reg wees, dan gaan jy net 'n bietjie verder, dan sê jy tot by die profete, het hulle naam verwys as Yeshua. Die engel van Jaffa. Kom, kom. Toe swaai die gesprek na iets anders toe. Luister wat sê die skrif. Maar toe Filippus dit geglo het, wat die evangelie aangaande die koninkryk van Jaffa ons Elohim, en die naam van Jaffa-Shua verkondig, hy kon nie die naam van Jesus verkondig het nie, want dit het nie bestaan in die tyd van die apostels en van Filippus nie. En die naam van Jaffa-Shua verkondig het, is hulle gedoop, nou moet jy jou seatbelt vastmaak, manne, sowel as vrouwe, ek wil net weet, waar is die kindertjies? Noem my nie, waar is die kindertjies? Die Bybel sê dan, manne, sowel as vrouwe, toe hulle die evangelie aangaande die koninkryk van Jaffa-Shua, weet jy hoekom is daar nie kindertjies nie, want hulle het reeds die koninkryk van Jaffa-Shua in hulle. Maar hierdie manne en vrouwe het deur sonde toegelaat dat hulle name ontruim was uit die boek van die ewige lewe. Hulle het hulle uitverkiesing uitgevee. Weet jy wat? Jy vee jou eie uitverkiesing uit die boek van die lewe wanneer jy sondes doen. En dan het jy wedergeboorte nodig, sondebelydenis nodig, die goed waardeur ons stap om by Jaffa-Shua uit te kom. Dan het jy dit nodig om deur die bloed van Jaffa-Shua en die bad van wedergeboorte dit weer herstel te kry waar dit gewees het. Maar toe hulle Filippus geglo het wat die evangelie aangaande die koninkryk van Jaffa ons Elohim en die naam van Jaffa-Shua verkondig het, is hulle gedoop so man, so manne sowel as vroue. So vroues word ook geonderdompel. Wonderlik. Handelinge 18:8. Ja, dis interessant, ne? Het julle nog seatbelts? Wil jy eers gaan seatbelts koop? Ons gaan nou klaar maak, ek wil gaan seatbelts koop. Dan jy moet sommer 'n boks koop, daar kom nog baie. Handelinge 18:8. En Krippus, die hoof van die sinagoge, het met sy hele huisgesin in Jaffa ons Elohim geglo. Nou sê die predikante en sy hele huisgesin, daar was kindertjies by gewees. Regtig? Dis soos Filippus en sy huisgesin.
Wie sê, daar was kindertjies gewees. As ek en Rika kinderloos is, is ons huisgesin? Natuurlijk is ons huisgesin. Dis nie sê, daar moet kinders wees nie. Nou wil ek net wie sê, daar was klein kindertjies gewees. Jy kan nie vir my sê, daar was klein kindertjies nie, en ek kan nie vir jou sê, daar was groot kinders nie. So kom ons neem aan, dit was die man en die vrou alleen. Het hy met sy hele huisgesin in Jaffa gegloe, ook baie van die Korintiërs het toe hulle dit hoor, geloof geword en is geonderdompel. En hulle is geonderdompel. Was die babiekies? Het hulle die babiekies ook geonderdompel? Was daar babiekies gewees? Ons weet nie. So waaroor gaan ons nou argument probeer aansit en vir die volgende twee ure redeneer of daar babiekies was, en een groep sê daar was babiekies, die ander sê, en julle kan nie tot een vergelijking kom nie. Dit is spekulatief, dit is spekulasie. Ons kan nie tot een vergelijking kom nie. Is nul en in void. So waaroor mors ons ons energie? Ek het een ding wat ek altijd vir Pastor Rika sê, ek bekommer my oor die dinge wat ek iets aan kan doen, die dinge wat ek niks aan kan doen, die waarste oorzaak oor het worry. As ek een kopje vat, as ek hierdie glas vat, en ek laat hom val en ek laat hom breek, dan sy stikken. Ek het al een paar keer goed gebreek in die huis, per ongeluk. Dan sê Rika, dit was my maasinne gewees, dit was haar maasin, hy stikkend. Waar hy dit? Sentimentele waar, hy stikkend. Ek sal kyk of vir een gaan gekoop, maar dit gaan nie selfde wees, so waar oor hy ons oor. Hy sê, en ek, op daai oomblik snij ek my af van dit af. Kry die skopje en die besem, ek maak die glas by mekaar, ek tel hom, sit hom in plastic sak, skryf daar in plastic, sit daar in glas, en ek draai hom toe, en ek gooi my in die asblik. En ek worry nie weer oor hom nie, want ek kan dan om niks doen nie. Is water under the bridge, kom ons worry oor die dinge wat ons iets aan kan doen. En die vervolg sal ek net my oor oopmaak, dat ek nie weer aan iets stamp, wat ek per ongeluk eerder moes weggevat het nie. So nou het jy ding geleer, volg jy as jy wil werk, vat jy goed en sit het eerder, of beter, roep haar, sê kom vat jy jou goed, sit het dan, strykel ek op pad soen, dan breek ek om weer, as ek weer in die dogbox. Nee, jylle mans weet nie waarvan ek, nee, jylle weet nie waarvan ek praat nie, ora. Jylle vrouwens ook nie, jylle is nie rechtig so nie. Nee, dit is nie dat, maar jy weet, dit is maar die manier van die vrou, sy sentimentele goed wat sy aan vast is, soos ons mans, ons is seker sentimentele spanners, en seker van die toerusting wat in jou garage is, is sentimenteel, dit is, was pasing gewees en daar is bykie sentiment daarin. Maar kom ons worry oor die goed wat ons iets aan kan doen. As hy stikkend is, hy stikkend, ons kan niks aan dit doen nie. Maar wie sê hy was babiekies gewees? Waarover gaan ons energie mors? Waarover gaan ons energie mors? Hy sê, en toe Cyprus die hoof van die sinne gehoge, met sy hele huisgesin in Jaffa-Shua gegloe. Nou ek sê, dan was die kindertjies gewees nie, want een kind kan nie glo nie. Het ons dit? Een kind kan nie glo nie. En ook baie van die Korintiërs het hulle, toe hulle dit hoor, gelowig geword, die ander wat daarna gestaan en luister het, en hulle is toe ook geonderdompel. Jy sien, dis wat belangrik om die evangelie te verkondig, want ek praat met jou, maar iemand anders kan dit hoor. En so word die breid van Jaffa-Shua by mekaar gemaakt. Want is nie allemaal wat breid is nie, dis hulle wat die breidingskleed aan het. En dis ook om die vorige gedeelte wat ons in Handelinge 8:12 gelees het gesê, manne sowel as vrouwe. Nou ons as mans trek ook die breidingskleed aan. Dis nie die vrouwens nie. Want dis die, hy sê ons aan Galasië 3:26-29, ons weet Jaffa-Shua geonderdompel is en Jaffa-Shua bekleed. Hoe sê daar in Engels het vertaling? We put on Christ. The wedding garment. Daar is die Griek of Jood, vryman of slaaf, man en vrou nie, maar volgens die belofte van Abraham, is ons allemaal erfgename. En dis die enigste manier waar die vrouens erfgename van Abraham kan word, is deur die bad van wedergeboorte. In sy naam. In sy naam. In wat die naam? Die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Naam van Vader, Seun, Heilige Gees. Naam van Jesus Christus tot vergifnis van sonde. Daar is net een onderdompeling volgens die woord. In die geopenbaarde naam van Jaffa-Shua tot vergifnis van jou sonde. Goed, ek gaan nie verder hierso nie, want die rest van die geskrifte wat ons hier gaan hanteer, gaan een redelike tydjie vat.
Baie dankie vir die tyd wat jy saam met my gesit het en die studie gedoen het. Kry vir jou 'n ekstra paar seatbelts. In die volgende aflewering kom hier 'n paar skokke wat jy nie gaan glo nie. En weet jy wat? Of ons is of in die woord of in die tradisie of in die kerk. Waar wil jy die meeste wees? In die kerk of in die tradisie? Of wil jy in die woord wees, die geopenbaarde woord? Ek is so bly, daar's duisende, honderde duisende mense wat breed geword het in die geopenbaarde woord, reg oor die wêreld op die oomblik. En ons gee aan Jaffa al die eer. Ek wil vir julle vra, bid vir die bediening, stuur die boodskappe aan. As jy YouTube boodskappe kyk, asseblief laat subscribe, dis gratis. Stuur dit vir die mense, vra hulle moet subscribe. En kom ons stuur die evangelie oor hierdie wêreld. Gaan doen jou eie navorsing oor die onderdompeling en kom ek gee sommer te laas my telefoonnommer. In case daar een of twee van julle pastore is met my dalk ook gesels. 08354 08352. Daai is my persoonlike selnommer. Of as jy sommer net 'n WhatsAppie wil skryf 0722 367 124. Dis pastoor, hier kan my vrou se WhatsApp nommer. Asseblief laat my weet. En dan ten laastens, as jy belangstel in die pakket, laat ons weet. 0722 367 124. Maranatha, Jehovah kom weer. Laat dit so wees. Halleluja.